En soms lyk dit vir jou, mense sweer teen jou saam en hulle jok. Hulle vertel stories wat nie die waarheid is nie, wat jou in 'n slegte lig gaan stel, wat gaan veroorsaak dat jy moontlik alles kan verloor. En Siba sê vir hom, nee. Toe Mefiboset nou hoor van Absalom se storie, toe reken hy, hier is moontlik sy kans dat die koningskap nou aan hom gegee kan word. Is nie waar nie hoor. Mefiboset sit. Gaan julle nou vertel wat hy gedoen het. En Dawid sê, man, in daai geval, weet jy, Dawid, hy voel tog, hy was seker 'n bietjie afgewees as gevolg van die vlugtelingskap. Hy sê, in daai geval gee ek alles wat aan Mefiboset behoort aan jou, Siba. Nou sal ons hom wys. Maar intussen tyd sit Mefiboset in rou oor dit wat besig is om met Dawid te gebeur. En ek wil vir julle sê, terwyl dit vir jou dalk voel dinge is teen jou, hoor mooi, is God besig om in die agtergrond te werk en dinge te doen wat jy nie sal glo nie, man.